Yes guys, hoe om blackjack te speel. Hoe nader jy aan 21 punte is, hoe hoër is jou kans om te wen. Maar sodra jy oor 21 punte is, verloor jy dadelik. Prentjiekaarte tel almal 10 punte. 2 tel 2 punte, 3 tel 3 punte, 4 tel 4 punte. Die eises tel of 1 punt of 11 punte en jy kan hulle waarde enige tyd verander. Betting is eenvoudig. Sit 1 in en as jy wen, kry nog een terug. Sit 10 in en jy wen, kry nog 'n 10 terug. Sit 100 in en as jy wen, kry jy 100 terug. Maar sit alles in en jy verloor en is alles die bank se. Vir 'n speler om te wen, moet sy punte nader aan 21 wees as die bank sinne. Na elke speler 'n kaart ontvang het, sal betting begin. Na bets gefinaliseer is, sal elke speler 'n beurt kry. 'n Speler kan of tap vir nog 'n kaart of wys dat hulle klaar is. Indien 'n speler per ongeluk meer as 21 punte gemaak het, sal die bank dadelik sy geld neem. Na almal klaar is, sal dit die bank se beurt wees. Bank hardloop op 'n eenvoudige program waar dit aanhou tap totdat dit meer as 16 punte kry. Indien die bank breek, aka meer as 21 punte kry, sal die bank vir almal wie nog staan uitbetaal. Die bank nader is as 21 as 'n speler, sal daardie speler hulle geld moet uitbetaal. Maar indien die spelers nader is as 21, sal die bank uitbetaal. Guys, en dit is hoe mens blackjack speel.